Ons is ons hele dag hier in Phuket en ons het besluit om die hele dag sommer te spandeer in Central Phuket City. Hierdie winkelcentrum offer kilometers van verskeie winkels, die mooiste uitgestalde decor areas en dan kan jy natuurlijk kilometers loop, eet, lekker kuier, aquarium sien en dan het hy die wereldbekende theme park wat onlangs nou sy deure oopgemaak het. Maar ons het ons eerste tree gegee hier binnen in die aquarium in Phuket, een van die mooiste plekke ter wereld, meer as 200 miljard werd. Jy kan alles hier so sien, van seevisse, otters, allerhande pikkewyne, maar alles is ongelooflik mooi, die blacktip reef sharks, en natuurlijk het jy die verskeie kleurvolle visse, en enige vis wat mooi lyk in 'n stadige vloei of 'n vinnige vloei, maar hulle swem en hulle swem mooi. Een van die hoogtepunte was om jou hande te gaan was en dan kan jy natuurlijk aan die haie vat, die pijlvis en allerhande snaakse slijmerige gediertes. Maar dit is baie lekker en dan stap jy op by die trappe en jy gaan speel met 'n akedis of twee as 'n slang vir jou loer en dan 'n kokerot of iets achter 'n groot glasvenster. Verder kan jy die hele dag spandeer in hierdie winkelcentrum met sy ongelooflike architektuur. Sy kunstwerke en sy tonele wat hy vir jou bied is ongelooflik. Jy gaan nie heeltyd die kamera aan jou hand vashou. As die uitstallings jou oorweldig het en jy het ongelooflik honger geword, stap jy 'n paar vloere af en jy gaan na die floating food market toe, waar hierdie Thai mense vir jou die ongelooflikste kosse bedien. Enige iets van 'n spere, nou pork schnitzel, 'n Japaneese, Thai, lekker sushi of dan net hulle gewone kosse. Jy gaan dit geniet. Ga nou en dan gaan volg jy al ons blaaie, ons YouTube channels en ons Facebook en Instagram blaaie. En dan hou ons jy op datum van hierdie trip.